dankbaar vir ouers wat my as hierdie kaalvoet dogtertjie in Namibië sommer aan die staanspoor lief gemaak het vir my taal. My ma wat my sommer van kleins af gedwing het om kreatief te wees in die taal. Ek dink ek was 3 toe ek die eerste keer 1 Korintiërs 13 in die kerk ons opsie. Ek is dankbaar vir die reis op school wat my verder lief gemaak het vir die taal. Universiteit wat ek ook in my vakgebied deur Afrikaans verder kon studeer. Ek is dankbaar dat ek noem dit steeds absoluut naïwiteit gehad het, gegee is om op reenvoudig 'n besigheid te begin. En ek weet dat alles wat ons in die afgelope amper 40 jaar daar gedoen het en steeds doen, dat het regtig net uit U hand genade is. Ek is dankbaar vir my kollegas, vir 'n span mense wat al sommige selfs 40 jaar saam met my die pad loop, 30 jaar, 40 jaar. Vir kollegas wat saam met my bereid is om byvoorbeeld ook in die landbouwêreld tussen die dorings en die dubbeltjies te gaan loop om 'n video te skiet van 'n boer wat op 'n trekker ry. Ek is dankbaar vir die wonderlike gawe om te net 'n liefde te kon ontwikkel om te skryf. Vir elke boek wat daar buite is en vir die duisende lesers wat plaaslik en internasionaal my boeke lees, is ek dankbaar. Ek is so dankbaar dat ons die geleentheid gekry het om 'n paar jaar gelede Afrikaans te kom te begin. Wat 'n voorreg en wat 'n vreugde was dit om uit die staalspoor uit 'n opdrag te kry wat geen reëls het nie, maar waarin ons eie kreatiwiteit en initiatief en waagmoed in die dag kon hê om nie net Afrikaans te bevorder nie, maar om mense te laat besef dat die taal kleurryk is, dat dit 'n taal is wat groei en leef en floreer en dat ons in en deur hierdie taal enigiets in die lewe en enigiets in die wêreld kan bereik. Wat 'n voorreg om hierdie projek te kan bestuur en om betrokke te wees. Ek is dankbaar ook vir my kollegas by Afrikaans.com. Wat 'n reis om 'n opdrag te kry sonder enige iets wat gesê is of gedoen is nie te sê bevorder Afrikaans. Vertel vir die mense daar buite wie en wat Afrikaans is. En dit was so 'n ongelooflike reis om Afrikaans uitstaanspoor uit te vestig, te bemark en aan te bied as 'n kleurryke, diverse taal wat alle forme van Afrikaans insluit. Die laaste jare het ons wêreldafdeling eenvoudig deur die dak gegroei wat ook net weer 'n nuwe leemte in die mark oopgemaak het. Dat daar so baie behoefte is aan sekere leerhulpmateriaal vir voorskoolers en hoërskool. So dit is regtig 'n nuwe terrein wat wonderlik is en wat vir ons heerlik is om te aan. En dan natuurlik is ek so dankbaar vir vriende en familie, my eggenoot wat altyd daar is om in alle omstandighede my hand vas te hou. Net gisteraand, ek is besig om 'n boek klaar te skryf wat in 'n week moet inwees en ek het so 'n blokkie geleen gesê, ek kan nie hierdie doen nie. En hy het gesê, vrou, ek het hierdie keer al 24 keer gehoor. Stap op en gaan skryf hom klaar. So ek is dankbaar vir iemand wat my hand vas hou, my sterk maak, my ondersteun en my onverwaarlike liefhet en vashou deur my hele loopbaan en deur my werk en deur alles wat ons doen. Ek is dankbaar vir 'n vader sonder wie ek niks sou wees. Vir 'n vader wat ek weet wat eenvoudig my hand vat, maar ek self nie kan nie. En is elke dag. En ek is dankbaar vir die taalraad, vir die toekening soos hierdie. Baie dankie.